wat al die gevoel gehad het dat jy nie regtig oral inpas nie, aan elkeen wat al misverstaan is, aan elkeen wat soms voel die wêreld is onderste bo en dit voel vir jou of jy die enigste mens is wat weet die wêreld voel onderste bo. Hierdie boodskap is vir jou. Wanneer probleme kom, moenie dit nie mors nie, gebruik dit. Wanneer mense jou teenstaan, moenie hulle terug haat nie, maar wees lief vir hulle. Wanneer die lewe warm raak, onthou vuur verorber of verwoes nie net nie, maar dit suiwer soms. En soms is plek die vuur wat God gebruik om iets dieper, sterker en mooier in jou lewe te kom vorm. Kyk om jou. Jy is nie vergeet nie. Jy is nie alleen nie. Jy is nie geroep om soos almal normaal te wees nie. Jy is in hierdie wêreld wat nie jou finale tuiste is nie. Jy is geroep om anders te wees.